meetkundige rye. Ons het nou na rekenkundige rye gekyk wat 'n gemene verskil het en nou kyk ons na 'n meetkundige rye wat 'n gemene verhouding het. Kom ons kyk net gou na voorbeeld 1 somme daar op die notes op bladsy 2 wat sê 2 8 32 128. Nou miskien kan jy sommer sien. Laat hier nie die selle iets bygetel, want hier word 6 bygetel, hier word definitief heel wat meer bygetel. Maar as ons nou kyk, dan kan ons dalk sien, hier word gemaal met 4. 2 maal 4 is 8. 8 maal 4 is 32. So ons praat van daai nou as R. Dis 'n konstante verhouding. Want dan nie, dit kan 'n breek ook wees, en as dit 'n breek is, dan lyk dit of ons deel. So sien nou, ons het nou gemaal met 'n half, dan lyk dit ons eintlik of mens deel met 2, maar ons praat maar van ons maal. So, dis dan nou R, en dan noem ons hom 'n meetkundige ry. En net soos met 'n konstante verhouding, wat enige konstante verskil met 'n rekenkundige ry, was enige term minus die vorige term, ons die konstante verskil, is hierso die konstante verhouding enige term gedeel deur die vorige term. Term 1 gedeel deur term 1 min 1. So dis so iets soos term 2 gedeel deur term 1. Of term 100 gedeel deur term 99. Enige term gedeel deur die vorige term. En sy formule vir 'n algemene term is A maal R tot die mag N min 1. Daar's sy formule. So kyk ons nou weer na daai voorbeeld, dan kan ons sê R is 4 dae en A is 2. So my n-de term gaan wees 2 maal R tot die mag N min 1. En nou kom hier nou maar net altyd die eksponentreëls ook by, om hom te vereenvoudig. En die eksponentreël sou ons nou tipies hier gesê het, gaan vir priemfaktore, onthou sy dit in hakies, maal dit uit met die eksponentreëls 2 en min 2, en nou sê die reëls, as dit maal is en die basis is dieselfde, dan plus ons die eksponente by mekaar. So daar's die n-de term nou. Natuurlik is hy nou 'n bietjie moeiliker as die rekenkundige ry, maar dis van die eksponentreëls kom daarin. Nou vra hulle verder, dit was vraag 1.1. Term 10 gaan nou net wees 2 tot die mag 2 maal 10 minus 1 en is 20 minus 1, dis 2 tot die mag 19. Verder vra hulle 1.2, watter term in die ry? So term 1 is nou 2 tot die mag 2 en min 1, en dis nou gelyk aan 2,097,152. So ou gaan nou en jy kry daai ding se priemfaktore. Lekker met die Casio FX82ES+. Kom ons gaan sit hom in. 2,097,152 is gelyk aan shift factorized, dis 2 tot die mag 21. 2 tot die mag 21. Dit wil sê 2 en min 1 is 21, 2 en is 22 en is 11.